Die wenners in die jaarlikse Santam Landbou Nationale Kuilvoercompetisie word eersdaags gekroon en Richard Venter het onlangs by ons kom inloer om te vertel hoe die competitie verloop het. Suid-Afrikaanse 2016 Santam Landbou Nationale Kuilvoerkoning word op die 22ste februari in Pretoria aangewys. Ons gesels met Richard Venter, lid van die koördineringskomitee van die competitie en kuilvoerkonsultant van AgSki Unlimited oor vanjaar se competitie. Goeiemôre Richard en hartelijk welkom. Hallo Elsa, is lekker om hier te wees. Kom ons begin by die doel van hierdie competitie. Elsa, die competitie gaan oor die bevordering van kuilvoerkwaliteit. Ons wil graag boere erkenning gee waar daar reg presteer word, maar een mens moet natuurlik dan meet. So ons hou hierdie competitie waar ons reg oor die land kuilvoermonsters insamel, dit dan beoordeel en uiteindelik word foute of dan verbeteringe uitgewys en wenners word aangewys. Vertel ons 'n bietjie meer van die verskillende kategorieë. Enige gewas kan eigenlijk inskryf by hierdie competitie. Ons vind natuurlijk dat mieliekuilvoer die grootste deelnemer is. Dit is maar die algemeenste kuilvoer gewas in ons land. Haverkuilvoer en voersorgumkuilvoer is dan basis tweede. So wat hierdie jaar bijvoorbeeld gebeur het in 2016, ons het een baie groot en sterk mieliekuilvoer kategorie gehad soos gewoonlik, maar daar was min haver inskrywings, daar het ons hierdie jaar net een merite klas, maar ons het wel een sterk voersorgumklas gehad vir die eerste keer. Tot watter mate het die droogte 'n invloed op hierdie kompetisie gehad? Die heel eerste ding wat ons gesien het is dat die hoeveelheid tonne wat die boere gesny het met kuilvoer in die meeste gevalle minder was, omdat die droogte natuurlik ons plantproduksie beïnvloed het. Maar ons vind toch dat die boere wat wel kuilvoer gemaak het, oor die algemeen goeie kwaliteit kuilvoer gemaak het. Ons sal nou nog fyn na die syfers gaan kyk, die veselvlakke, die proteïen en die stysel ensovoorts. Maar ek dink oor die algemeen sien ons dat die droommateriaal teikens van hierdie kuilvoer en die kwaliteit was steeds baie goed gewees. Kan jy vir ons net so vinnig die name van die finaliste noem? Ja, baie graag. Die eerste kategorie dan die mielies, soos wat ek genoem het, in die Kaap het hele paar boere, daar het ons Dani Lou van Eensgesind, J.H. Blankenberg van Klipheuvel, Leon Badenhorst en ook Ian Oosthuizen en dan die laaste in die Kaap was by George, was van Groenenboerdery. Verder het ons dan in die verre noorde by Loutrichard, Limpopo Dairy. Ons het Manus Pretorius van Mafunyane, wat 'n wildboer is. En ons het ook Job Leegemaat, as ook Wynn Detworth. En laaste van die 10 mieliefinaliste was Hannes Netling, wat ook verlede jaar se wenner was. By die voersorgums het ons dan Waldkon Vleis, Gert Wessels van Botawil en West End Landgoed van Morgenson. En by die haverkuilvoer, wat ek genoem het, net 'n merieteklas was weer die Blankenbergs van die Weskaap en Ian Skoonwinkel van Swellendam. Richard, sê vir my, wat het van jaar se finaliste laat uitstaan bo die res? Die boonste plekke in die kompetisie was soos elke jaar baie naby aan die daarop volgendes. Maar ek dink toch dat die aandag aan detail, binnen moeilike omstandighede, binnen die droogte tyd, het maar hierdie topboere onderskei. Maar dinge moet ook vir jou regval wat betref jou plantproduksie, die reënval of dan die gebrek daarvan, jou snytyd. Daar is maar 'n tikkie geluk ook betrokke. Natuurlik. Is daar nog tekortkominge wat jy kon identifiseer en waaraan produsente veral aandag moet gee? Ons sien eintlik elke jaar maar dieselfde goed wat na vore kom. Faktore soos kompaksie, snytyd, dit bly maar belangrik. Daar is nie eintlik iets wat werklik uitstaan hierdie jaar vir die eerste keer nie. Maar ek dink wat ons regkry met die kompetisie en veral dit nou al die derde jaar is ons begin die tendense raak sien om te kan sê, oor die algemeen is hierdie die detail waarop die boere meer moet fokus en hierdie is die detail wat die boere eintlik regkry. Op daai noot gaan ons vir jou met groet, maar baie dankie dat jy vanoggend hier by ons kom inloer het. Dankie Elsa. Dit was Richard Venter, lid van die koördineringskomitee van die kompetisie en kuilvoerkonsultant van AgSki Unlimited.